Houtkapplank lyk baie mooi en is baie prakties, maar ek gril as ek dink aan die gaatjies wat hier binne is en die kieme wat daar kan vassit. So ek gaan vir julle wys hoe ek 'n houtkaplank mooi kan skoonmaak. Eers het jy jou skottelgoed wasseep wat jy dan net sommer so versprei op jou bord. Sy en dan gaan jy 'n suurlemoen vat en hom uitdruk. Net so 'n paar druppels van dit. Volgende gaan jy jou koeksoda vat en 'n bietjie van dit ook opsit. Sommer so 2 lepeltjies. Dan gaan jy 'n baie sagte borseltjie vat en begin skrob. As ek hierdie klaar ingevryf het vir 'n paar minute, dan maak ek seker om dit met baie baie warm water af te spoel, net sodat daai kieme regtig dood is. Nou dat jou plank skoon is, is dit tyd om hom mooi te seël met 'n bietjie olie. En hier is ook iets wat jy in jou kas het, sommer net gewone 100% olyfolie. En ek seël hom sodat die kieme nie weer terugkom nie. Ek doop nou my kombuislappie in die olie en dan gaan ek hom net liggies vryf tot alles ingetrek het. Jy gaan sien hy gaan sommer mooi begin blink en dan gaan hy ook mooi lyk as jy hom weer terugbêre in jou kas vir 'n rukkie hou. Nadat die olie ingetrek het, kan jy hom net weer afvee met 'n droë lappie en dan kan jy hom bære in jou kas. Ek het nog 'n kapplank wenk vir jou en dit is as jy werk met jou rou vleis om dit eerder te doen op 'n plastiek of 'n silikoon kapplank, want dit kan jy lekker in 'n skottelgoedwasmasjien pak.